Prys die naam van die Here. Nou is dan weer julle vanmôre bly en dankbaar om te kan groet in die naam van ons verlosser Christus Jesus. Halleluja, ek ag dit vanmôre meer as 'n voorreg om nog vanmôre aan die kant van die lewe te kan wees en nog vanmôre te kan praat van hierdie goeie Jesus. Halleluja. Prys die Here as ek dink aan die goedheid van my Jesus en wat hy gedoen het net vir my. Halleluja. Dan kan ek u vanmôre bemoedig, geliefdes, liewe vriend en vriendin, u wat vanmôre bereid is om die stem van die Here te hoor. U wat vanmôre bereid is om te luister na dit wat die Here vanmôre vir u wil sê. Amen. As ek kyk in die boeke van Lukas, 12, prys die naam van die Here. Die opskrif is gelykenis van die waaksame dienskneg. Laat julle heupe om God wees en julle lampe aan die brand. En julle moet wees soos mense wat op hulle Here wag wanneer hy van die bruilof terugkom, sodat hulle dadelik vir hom, halleluja, kan oopmaak as hy kom en aanklop. Prys die Here, en dit is wat die Here vanmôre vir ek en u kom sê. Die Here sê ons heupe moet om God wees en ons lampe moet aan die brand wees. Prys die naam van die Here, en ons moet wees soos mense wat op die Heer wag wanneer hy van die bruilof af terugkom. So wanneer hy kom aanklop, dat ons dadelik vir hom kan oopmaak. Geliefdes, prys die naam van die Here. Gelukkig is daar die dienskneg vir wie die Heer wakker sal vind as hy kom. Voorwaar ek sê vir julle, hy sal kom om God, prys die Here, en om God hulle aan tafel laat gaan en hulle kom bedien. Prys die naam van die Here. Kom ons vanmôre weet, prys die Here, dat ons moet waaksaam wees, omdat ons nie weet in watter uur, halleluja, die Seun van die mens aan hierdie aarde, prys die Here, op hierdie aarde geopenbaar sal word nie. En daarom bemoedig hy vanmôre vir ek en u, prys die Here, dat ons waaksaam, gelukkig is daar die dienskneg vir wie die Heer wakker sal vind as hy kom. Voorwaar ek sê vir julle, hy sal kom, hy, prys die Here, ek sê vir julle, hy sal hom omgord en hulle aan tafel laat gaan en hulle kom bedien. Prys die Here, gelukkig is daar die dienskneg vir wie die Here kom wakker kry wanneer hy kom. Halleluja. Weet vanmôre, geliefdes, prys die Here, ons moet waak en ons moet bid en ons lampe moet vol wees en hulle moet aan die brand wees. Ons heupe moet om God wees. Halleluja. Prys die Here, so daar die oomblikke wanneer die Heer kom en hy kom klop aan, dat ons dadelik vir hom kan oopmaak, dat ons hom dadelik kan ontvang. Halleluja. Daarom moet ons seker maak, halleluja, dat ons lewe moet reg wees saam met Christus Jesus. Halleluja. Die Bybel praat so mooi. Hy sê, prys die Here Jesus, laat julle se heupe om God wees en julle se lampe aan die brand, sodat julle gereed kan wees daardie oomblik wanneer Jesus in die Heer se heerlikheid vir hom in hierdie wêreld kom openbaar. Maak toch seker, geliefdes, halleluja, hoe ons dien, halleluja, en hoe ons beweeg op hierdie pad van die Here. Ek dink daar is vanmôre so baie, halleluja, wat vanmôre lê onder hierdie koue aarde, verlore, want hy het nie rekening gehou hoe hy op hierdie pad van die Here beweeg nie. Maak toch seker, gelukkig is daar die dienskneg vir wie die Heer wakker sal vind as hy kom. Voorwaar ek sê vir julle, hy sal hom omgord en hulle aan tafel laat gaan en hulle kom bedien. Halleluja. Oh my God, ek eer u, ek loof u, Here. En ek prys U. Hy praat so mooi in die boek van Micha 6 vers 3. Hy vra: "My volk, wat het ek julle aangedoen? Wat het ek jou aangedoen? En waarmee het ek jou vermoei? Antwoord my." Breek môre in die lewe aan. Wanneer jy sal moet, ou vriend, wanneer jy sal 'n antwoord vir Jesus moet gee. En wat sal jou antwoord wees? Jy het die stem van die Here gehoor en jy het jou hart geverhard. Jy het nie geluister toe die Here met jou praat nie. Hy het sy predikers uitgestuur. Markus 1 vers 3. "Ek het my boodskappers voor julle uitgestuur. Die stem van een wat roep in die woestyn: Berei die weg van die Here en maak sy paaie reg." Geliefdes, halleluja! Hoe bitter sal dit daardie dag wees? Halleluja, wanneer die Seun van die mens kom. Halleluja, om hierdie wêreld in geregtigheid te kom oordeel. En ek moet daardie môre gewaar dat my dien is te vergeefs. Ek het nie rekening gehou hoe ek op hierdie pad van die Here beweeg nie. Luister, ou liewe sondaar, ek roep jou vanmôre na die Here toe. Die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe. Maak jou klaar, man. Maak jou klaar om jou God te ontmoet, want hy kom soos 'n dief in die nag. Halleluja. Prys die naam van die Here. Oh my God. Die boeke van Matteus 25, die profesierede, gelykenis van die vyf verstandige en die vyf onverstandige magde. En middernag was daar, vers 6, en middernag was daar 'n geroep: "Daar kom die bruidegom, gaan uit hom tegemoet." Halleluja, middernag. Middernag, prys die Here. Wanneer jy daar so rustig op jou bed lê en slaap, sê die Bybel, daar is 'n geroep. Halleluja. "Kom die bruidegom, gaan uit en gaan hom tegemoet." Halleluja, toe staan al daar die magte op en hulle maak hulle lampe gereed. En die wat dwaas was, sê aan die verstandiges: "Gee vir ons van julle olie, want ons lampe gaan uit." Prys die Here. Halleluja. Hulle het nie rekening gehou op hierdie pad van die Here nie. Hulle het gedien soos hulle luk het. Hulle het gedien soos hulle wil. Maar middernag was daar 'n geroep: "Daar kom die bruidegom, gaan uit, gaan hom tegemoet." En dan daar die middernag moes hulle gewaar. Toe hierdie vyf verstandiges opstaan, prys die Here, en vir hulle gereed maak, moet hierdie vyf dwaase magte moet hulle gewaar dat hulle se lampe is besig om dood te gaan. Maak tog seker, maak seker, ou liewe vriend, dat ek, prys die Here, daar die môre wanneer Jesus kom, dat dit nie vir jou 'n teleurstelling sal wees nie. Maak tog seker. Prys die Here, hierdie vyf onverstandige magte, prys die Here, gewaar dat hulle se lampe is besig om dood te gaan. En hulle pleit by hierdie vyf verstandiges wat die wil gedoen het, wat hulle elke dag verneder het, hulle se kruis opgetel het en vir Jesus gevolg het. Hulle moes daar die woorde hoor, prys die Here: "Ons het net genoeg vir ons. Gaan en na die verkoper en gaan koop vir julle olie." Jammer, o liewe vriend. Luister, terwyl hierdie magte gaan, sê die Bybel, terwyl hulle gaan om vir hulle olie te gaan koop, het die bruidegom gekom. Prys die Here, en hierdie vyf verstandiges het saam met hom ingegaan en die deur is toegemaak. En hulle het later gekom en gesê: "Meneer, meneer, maak tog vir ons oop." En hulle moet hierdie woorde hoor. Prys die naam van die Here: "Waak dan, omdat julle die dag en die uur nie weet waarop die Seun van die mens kom nie." En hulle moet hierdie woorde hoor: "Gaan weg. Ek het julle nooit geken nie." En hulle moet daar die môre voor 'n toedeel.